President Cyril Ramaphosa het nou in New York gesê dat daar in Suid-Afrika geen boere vermoor word nie en dat daar ook geen grondgrype is nie. Nou dit is 'n blatante leuen. Selfs die polisie maak ook nou bekend in hulle algemene misdaadstatistiek dat plaasmoorde in Suid-Afrika plaasvind. Ons weet dat die wêreldgemiddeld vermoord 7 per 100.000 van die bevolking. Die nuutste syfer vir Suid-Afrika is nou 35 per 100.000 van die bevolking in terme van moord. Maar as ons oor die boere praat, dan skiet die syfer op na 150 per 100.000 van die bevolking. Dit is met ander woorde 'n ernstige krisis. Om te sê daar is nie grondgrype nie, is ook 'n leuen. Ons sien mos dat daar oral onwettige grondbesetting plaasvind en 'n grondbesetting is niks anders as 'n grondgrype nie. Ek sal hierdie saak in die parlement opneem en president Ramaphosa sal moet verduidelik hoekom hy hierdie leuen verkondig in die buiteland. Dis duidelik dat hy die beeld van die ANC probeer red deur hierdie leuen daar te verkondig. Hy moet besef dat hy is die president van Suid-Afrika en nie net van die ANC nie en sulke leuens kan nie geduld word nie.